Ai, goeiemôre julle. Nee, julle sal nie glo waaraan dink ek vandag nie. Nee, Nou, mamma het altyd gesê in die verlede, of jy sal miskien die sê, sal jy onthou, jou eie honde byt jou die seerste. En terwyl ek daaraan dink, besef ek Josef se eie broers, sy bloedbroers, het hom verkoop en hom verraai en hom weggegooi asof hy niks werd was nie. Kyk, hulle het hom ondersteun in dit wat hy ingeglo het, hulle het niks gedink van hom nie. Nee, but God, ek wil hê jy moet verstaan, hulle het hom op 'n plek gesien waar hulle gedink het jy is niks nie. But God, hulle het hom weggegooi, but God, hulle het hom verkoop, but God. Ek wil hê jy moet verstaan, maar al maak jou familie wat, but God. Nou wat hulle nie verstaan is, hulle mis uit op jou lewe, hulle mis uit op die blessing wat jy vir hulle kan wees. Maar omdat hulle selfies is en omdat hulle eie wys is en omdat hulle op 'n plek is waar hulle self regverdigend is, mis hulle die gift van die Here in jou lewe. Nou die rede hoekom hulle is soos wat hulle is. Let me tell you why. Kom so, jy moet net so skinnig kom hier. You are chosen. Out of many you are chosen. And to be chosen is dangerous. To be chosen means that you are going to go through things wat jy gaan maak al dink jy soms ek gaan dit nie maak nie. To be chosen means to be attacked by the enemy. Dit beteken dat die vyand breek nie 'n huis wat leeg is in nie. So as jy 'n teks skryf, moet jy verstaan, jy is chosen because there is something that the enemy, ooh, Jana, there is something that the enemy wants from you. Maar wat jy moet verstaan is dat dit wat die Here aan jou gegee het, is joune. Dit is bemerk as joune. Dit is bemerk as joune. Die tafel word voorberei vir jou vyande. Wat beteken jou enemies weet wat op jou tafel is. Hey, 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 hey. And the purpose of the enemy is to distract you, destroy you and to prevent you from getting to your table. Maar wat jy moet verstaan is een ding. Die Here weet. Die Here weet and that's why you are in preparation. Hy het jou die staf gegee. Lig dit net op en die Here kom vir jou deur. Want wie is God dan? Hy maak nie foute nie. Jy hoef nie te support nie, jy hoef nie te glo nie, jy hoef nie deel te wees van die visie wat God gegee het nie, maar wat jy moet verstaan is, die visie gaan voort sonder jou of met jou, want dit is reg van God af. Wie is God dan? Nee, maar ons weet julle by die seerste, julle byters, byt, byter, byter, riese, jou tande sal uitval van al die byters, jy nie.